Goeiedag en weer eens welkom hier bij ons BBEE, ons wekelijkse program voor ons zaken, mannen en vrouwen, bezigheid, mannen en vrouwen, entrepreneurs, mensen wat rarig een verschil wil maken, werkgever mensen, werkskeppers en dan natuurlijk in die moeilijke economische tijd groot moeilijke besluiten moet neem, oor en oor in jou leven. Die uitdaging is natuurlijk, hoe gaan ek oorleef in hierdie moeilijke tijd? En wanneer gaan hier die storms voorbij? Wanneer gaan hier die chaos voorbij in jou en my leven? Kom, ek geef vir jou, begin vir jou een story van, in die Bijbel natuurlijk, een story van in Openbaring 3, waar die engel van die Here vir Johannes sê, kyk, ek geef vir jou een oop deur. Johannes 3 vers 7 en 8, ek geef vir jou een oop deur, en waar ek vir jou een oop deur gee, kan niemand het toemaak nie. En ek dink ons vergeet betek keer, God is in beheer van die deure van die lewe. He's the doorkeeper, soos hulle sê in Engels. Wat is een doorkeeper? Die wacht by die deur, wat besluit wie kom in en wie gaan nie in nie. Nou, ons het al gewoond geraak dat jy kan wachten by die deure, sekuriteit en jy moet inteken en alles. Baie van ons steer ons neers aan nie en ons skryf soms 'n krabbel net en herre. Maar dan kom jy by betye deure, betye hekke en hulle is streng, hulle is kwaai. Jy kan nie daar inkom en jy moet jou ID kaart gee en het moet scan en het is jou bestuurslisensie en ek weet nie wat alles nie. Dit is moeiliker deure. Dan natuurlijk kom jy by plekke soos die ambassades, die Amerika ambassade en sulke plekke, en ek was al daar en my kinders was so kwaad vir my, ek moet my selfoon afsit en ek kry nie die simpel nuwe iPhone af nie en ek druk knoppies en hy wil nie, hulle weier dat ek ingaan voordat ek hier die foon afkry en jy kan nie daar ingaan sonder 'n afspraakie. So, deure is interessante goed, nee, dis maklike deure en dis moeilike deure. Daai skrif hier Openbaring 3:7 sê vir ons iets van God gee oop deure of toe deure. God is die doorkeeper. En wanneer ek en jy dit begin glo, dan besef ons, daai woorde wat ons sê, die regte ou op die regte tyd, of die verkeerde ou op verkeerde plek, of verkeerde ou op die regte plek, en weet, dis hy het net die geleentheid gekry, hy was maar net die lekkie ou op die lekkie tyd daar, en toe ontmoet hy die ou, en die deur gaan vir hom oop, en hy bereik iets. God is in beheer van die deure. Ek hoop jy hoor wat ek sê. God is the doorkeeper. In Openbaring sê dit, ek het vir jou 'n oop deur gegee. Waarop ek wil neerkom is, mense, ons besighede, ons geleenthede, ons kontrakte, dit is God wat deure oopmaak en God wat deure toemaak. Dis nie rarig mense nie, dis nie rarig die regering nie, dis nie rarig al die ander goed wat ons dink nie. God is the doorkeeper, en as God die deur oopmaak, dan kan niks en niemand het toemaak nie. En ons het stories van mense in ons eie gemeente, waar die Here deure oopmaak, en hulle doen besigheid, en hulle doen fantastische goed, en hulle kry goed reg, en as jy daar praat, is hulle self so verbaas, en hulle wil amper het nie deel nie, want hulle kan nie glo wat gebeur het nie, dit is so amazing wat die Here vir hulle doen. Dis God wat deure oopmaak, en deure toemaak. Ek en jy, wat moet ons doen? Ons moet bid vir the God of the doorkeeper, om vir my en jou die regte deure oop te maak, en die regte deure toe te maak. Dit wat ons moet hê. Ek dink, het gaan alles oor geloof. En ek wil met jou praat oor Hebreërs 10:35, wat praat van, ons moet nie hierdie vertroue, wat ons in God het, deur ons vingers laat glip nie. As Hebreërs 10:35 sê, moet nie hierdie vertroue in God, deur jou vingers laat glip nie. Dit hou vir julle een groot beloning in. Wat julle nodig het, is om te volhard, sodat julle kan voortgaan, om God se wil te doen. Jy moet volhard, nee, sodat jy kan voortgaan om God se wil te doen. Dan sal julle ontvang wat God beloof het. Ek wil maar nog aanlees, want dit is so mooi. Hy sê, nog net sê die skrif, 'n baie kort tydjie, en hy wat op pad is, sal kom. Hy sal nie talm nie. Is nog net 'n kort tydjie. Dis iets van, dis wat ek in my hart het, dis hierdie COVID ding, is nog net 'n kort tydjie. Jou struggle is net nog 'n kort tydjie. Hoekom? Want jy moet in vertroue vashou en geloof, dat wie se beheer van die deure van die lewe. Ek glo, in my lewe, ek glo, dis God wat in beheer is van die deure. Ek ontmoet die regte mense, op die regte tye, op die regte plekke,
keier ons op die rechte plekke, eet ons by die rechte plekke, hou ek vakantie op die rechte plekke, besoek ek die rechte plekke, nie omdat ek het beplan het, nie omdat ek hier gebid het, nie omdat net, weet ek so great is, dis die Here. Ek ontmoet mense, en dit maak een ander deur op, en ons ontmoet mense, en dit maak een ander deur op, en mense ontmoet my, en ek maak vir hulle een deur op, en sonder dat ons weet, is ons besig om te kyk hoe God die deure oopmaak. Maar, jy moet nie die geloof deur jou vingers laat glip nie, jy moet vertrou en volhard in geloof, en als iets in van, net hy wat volhard tot die einde toe, jy moet aanhou glo, en dan sê hy iets van, het is nog net een kort tydjie. God sal nie talm nie, vastbyt, druk deur, hou aan glo, hou aan om aan elke deur te werk, hou aan om elke deur te probeer oopmaak, hou aan om elke deur te vra, Here vandag my oop deure, moenie opgee nie, het is God wat die deure oopmaak, wat vir my en jou die wonderwerke kan gee. Ek wil saam met jou bid, dat die Here deure sal oopmaak in jou leven, dat jy het sal sien, dat jy sal volhard en het sal klaarmaak. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u die the doorkeeper is van my hele lewe. Here, selfs die dood is 'n deur waardeur ek stap, Here. En op 'n dag gaan ek deur daai deur stap en sterf, Here. Maar u is nie net die dood se deur doorkeeper nie. U is die doorkeeper van besigheid, van ontmoetings, van sake. U is die doorkeeper van my toekoms, my planne, my future. Alles wat ek moet bereik, u is die doorkeeper. En ek vertrou u met my hele lewe. En Here, dis nou die uitdaging om aan te hou glo in moeilike tye. Here, dat ons nie sal moeg word nie, maar dat ons sal aanhou glo. My lewe, my besigheid is in u hande. U maak deure oop, u voorsien. U laat my ontmoet wie ek moet ontmoet. U maak nou deure oop vir mense, want u is die groot doorkeeper. Dankie daarvoor. En Here, ek glo, u gaan nie talm in hierdie sake, die Here. Dis nie meer 'n lang tyd nie, nog net 'n kort rukkie. Daar begin al hoe meer deurbrake vir ons mense kom. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy weer saam geluister het. Sien jou weer volgende week by ons BBEE. Goed gaan, seën vir jou.